Hallo almal, weer eens baie baie welkom by nog 'n uitsending hier op hierdie platform in hierdie tyd wat ons so afgesonder is. Laasweek het ons goeie terugvoer gekry van mense wat gesê het, "Sjoe, dankie vir die bijeenkomst, dankie dat julle nog steeds uitreik op hierdie manier en dankie vir die bemoedigende woord." Jy sal hoor en as jy nie gehoor het nie en nie gekyk het nie, is jy welkom om weer te gaan kyk. Dit is hier beskikbaar vir jou op hierdie media platform, ook op ons YouTube kanaal kan jy gaan kyk na laasweek se boodskap waar ek met jou gepraat het oor middernag en wat middernag gebeur het toe Paulus en Silas in die tronk vas was. En ek het jou gechallenge met hierdie woord dat wat gaan mense in hierdie volgende tyd by jou hoor sedert middernag. So, gaan kyk gerus weer na dit en word daardeur bemoedig. Maar ons is hier by die volgende Sondag, ons gaan volgende naam van die Here groot maak en voor ons dit gaan doen, gaan ons weer eens luister na 'n lied wat vir ons gesing gaan word deur Humery Boshoff. En sy sing hierdie lied Oceans en dit is so 'n treffende lied. Ek hoop dit bemoedig jou en daarna gaan ons verder gaan om die naam van die Here groot te maak. So, maak jou oë toe, luister net saam. Sy gaan jou bedien vanoggend met hierdie wonderlike lied wat so bekend is, wat so mooi is. En kyk net die passie waarmee sy het vanoggend sing vir jou. En soos ek sê, mag dit jou bemoedig in hierdie tyd. Daarna gaan ons verder gaan, die naam van die Here groot maak en dan na die woord toe beweeg. So, kom ons luister na hierdie lied. Baie baie dankie, Humery. There I find you.
Inderdaad, Spirit, lead me to where my trust is without borders, and with you I will walk upon the waters. Sjoe, wat 'n wonderlike lied. Jy moet die baie baie dankie. Jy mag die Here jou ryklik seën. Ons gaan nou verder gaan, die naam van die Here groot maak. Ons gaan saam sing. Ons aanbiddingspan het weer eens 'n setlist voorberei van praise and worship en daarom nooi ek jou. Kom nou, kom maak die naam van die Here groot. Daarna gaan ons inbeweeg in die woord in. Volgende gaan ek met jou hierdie woord deel wat gaan rondom die karakter van God. Verstaan ons regtig God se karakter ook in 'n tyd soos hierdie? Kyk, ons is nou al 'n tyd lank in hierdie lockdown periode en vir baie mense is dit moeilik om te verstaan wat is God se doel hiermee en hoe is hy betrokke hierby? Ek het dit goed gedink en die Here het dit op my hart gedruk om volgende vir jou iets te gee van God se karakter. Van wie hy is, en dat dit moontlik jou prentjie van hom sal verander, dat jy 'n bietjie anders na hom sal kyk en sal verstaan waarmee hy besig is. Ons dink aan daai gedeelte in die boek van Job waar hy gekom het en waar hy toegelaat het dat Job so beproef was. Alhoewel hy dit nie vir Job wou gehad het nie, het hy dit toegelaat. En ek dink in daardie aspek van dinge gaan jy vanoggend iets hoor wat jou gaan beter laat verstaan oor wie God is en sy karakter en dat jy sommer net weer eens opnuut besef dat God regtig goed is. Ook in tye soos hierdie is hy goed. Bietjie meer oor dit later. Kom ons gaan nou eers die naam van die Here groot maak. En voordat ons dit doen, kom ons bid saam. Kom ons vra sy seën op hierdie bijeenkoms ook volgend. Here, baie baie dankie vir 'n tyd soos hierdie. Dankie dat ons weer eens oor hierdie kanaal na u toe kan kom, Here, met ons harte, Here, vol oop om te ontvang dit wat u vir ons wil gee, Here. Baie dankie vir die tegnologie wat u gegee het om in hierdie middel te kan kommunikeer vandag. En ek dank u weer eens dat ons kan kom tot ons mense toe, hulle daar buitekant, Here, wat hierdie woord so nodig het. Ek bid dat hierdie bijeenkoms geseën sal wees en ek bid regtig, Here, dat die woord vanoggend in harte sal gaan lê dat mense beter verstaan sal hê van wie u is in u karakter. Ek dank u daarvoor. Dank u Heilige Gees dat u vanoggend in harte inspreek, dat u teenwoordig is oral waar ons almal nou besig is om te kyk. En ek gee al die eer daarvoor. In Jesus' naam. Amen en amen. Onthou om te like, te comment, ons wil graag van jou hoor. So, terwyl ons nou die naam van die Here groot maak, skryf vir ons daan, sê vir ons wat jy dink, en ons gaan volgende wonderlike tyd hê saam, in die teenwoordigheid van die Here. Kom ons sing lekker saam. Yeah.
groot voorreg om volgende woord op met jou te kan deel hier van uit my eie sitkamer uit. Ons kerkverhoog lyk vandag so 'n klein bietjie anders, maar wat 'n voorreg het ons nog steeds om so saam te kan wees en om die woord vandag te kan hoor. En ek wil jou regtig volgende bemoedig met hierdie woord. Ek wil jou graag vanoggend opbou met hierdie woord en ek poog om vanoggend hierdie woord net jou prentjie van God so 'n klein bietjie te verander of net weer vir so 'n herinnering te gee aan wie God is. Dink, in tye soos hierdie, word baie vrae gevra oor wie God is en waarmee hy besig is. Daar is mense wat wonder of God besig is om ons te straf. Daar is mense wat wonder of God iets gaan doen, gaan hy ingryp, gaan hy die wêreld red. Wat gaan God doen in 'n tyd soos hierdie? En baie mense wonder ook miskien, waarom is God stil in hierdie tyd dalk? Praat God nog met ons? En ek wil sommer dadelik begin deur te sê, ek dink God praat meer as ooit van tevore met ons deur sy Heilige Gees. Ons ervaar elke dag en ek sien elkeen van julle is seker dat julle op sosiale media sien en ervaar en hierdie boodskappe wat vir jou gestuur word en hierdie bevestiging wat jy ontvang dat God definitief besig is om te kommunikeer en te praat. Hy is definitief nie stil nie. Dink aan daai periode van waar daar 400 jaar verby gegaan het waar God glad nie gepraat het nie. Dank die Here, ons is nie in daai tyd meer nie, dat God elke dag geleentheid sien en soek om met ons almal te kan gesels. En vanoggend wil ek julle graag net bemoedig deur hierdie boodskap. Ek wil graag hê jy moet vanoggend net 'n bietjie anders na God kyk en as daai gedagte dalk by jou opgekom het in hierdie tyd van om te dink, "Sjoe, waarmee is God besig? Is hy dan nog steeds daar? Is hy nog in beheer? Is hy hallo, Here, weet U wat aangaan in die wêreld? Weet U waarmee ons besig is en weet jy wat 'n situasie ons osself bevind. Ek wil vir jou vanoggend bemoedig of jy sê, ja nee, ek dink die Here is beslis betrokke en hy weet presies wat aangaan en meer belangrik is dit alles, hy is en bly nog steeds in beheer, juis omdat hy die karaktereienskappe het wat hy het. En in hierdie boodskap vanoggend wil ek jou net daardeur bemoedig en ek wil net weer vir jou 'n recap gee as het ware, om vir jou te laat verstaan wie hy is. En ook in hierdie week wat voorlê, bestudeer dit. Fokus 'n bietjie op dit. Gebruik hierdie as jou Bybelstudie. Kyk miskien 'n bietjie daarna en ek vra ook nou dat jy 'n pen en papier sal gereed hou, want ek gaan vanoggend vir jou 'n taamlike hoeveelheid skrif gee wat vertel van wie God is en sy karaktereienskappe vir ons uitwys en ek wil graag hê jy moet 'n nota van dit maak sodat jy weer 'n bietjie self in jou persoonlike Bybelstudie daarna kan gaan kyk en sommer net daardeur opgebou en verkoop kan word. So, kom ons begin vanoggend en ek dink hierdie prentjie wat julle hier langs my sien is 'n prentjie wat alles opsom. Ek dink as ek vanoggend in geen woorde kon praat nie en ek kon net vir jou 'n prentjie wys van God, dan sou ek vir jou hierdie prentjie gewys het. Hierdie uitbeelding van Jesus as 'n dokter wat die wêreld in sy arms vashou en koester en sê, weet jy wat, alles gaan okay wees. Alles gaan alright wees. Ek gaan jou nog steeds vashou, ek gaan jou koester, ek gaan met jou wees. Ek het jou nie verlaat nie. Ek is by jou. Ek is saam met jou. En wanneer jy hierdie prentjie sien van Jesus, dan moet jy weet, dit is die prentjie van God ook wat jy sien. So, kom ons begin en kom ons kyk volgende bietjie na hierdie karaktereienskappe van God wat ek volgende met jou gaan deel. Voordat ek egter daarmee wil begin, wil ek graag net so 'n bietjie iets sê rondom hierdie situasie en dit wat ons tans beleef en die bewering wat mense selfs mag maak om te sê dat God besig is om ons te straf. Ek wil vir julle sê, uit my teologiese perspektief en wat ek kinderlik glo, dink ek nie God is besig om ons te straf nie. Ek dink God het klaar gestraf en ek gaan dit vir jou vanoggend wys hier reg in die begin, sodat ons sommer uit die staanspore uit dinge reg verstaan en verstaan dat hierdie God waarmee ons deel, 'n God van liefde is en dat hy klaar gestraf het wat hy wou gestraf het. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Voordat ons regtig by dit uitkom, daar sien jy 10 karaktereienskappe van God wat ek ook met jou wil deel. En die vraag wat ons vra, hoe sien ons God in hierdie tye? Wat is ons persepsie van God? Hoe sien ons hom in hierdie tye? En dan om te onthou, He is for us and that is the most powerful force we can have surrounding us. He is for us and if He is for us, who can be against us? Kom ons kom terug na hierdie ding toe waar ek aandui dat ek voel God klaar gestraf het. En ek wil dit baie duidelik en pertinent stel dat ek dit kinderlik glo, want ek lees die volgende in Jesaja 53 vers 5.
in die Amplified, en baie van die skrifte, baie kans al die skrifte wat ek volgend vir jou gaan gee, kom in die Amplified vertaling uit, jy kan dit gaan kyk in die Afrikaans, of in die NIV, of enige ander vertaling, maar vir my persoonlik, denk ek die Amplified sê, ek net vir my die heel beste, dit is die heel naaste, aan die oorspronkelike taal ook, in die New King James Version. So, kom ons kyk aan een bykie, hierdie gedeelte in Jesaja 53 vers 5, dan in die Amplified, sê die volgende, but he was wounded, who? Jesus. Jesus was wounded for our transgressions. Jesus was crushed for our wickedness, for our sin, our injustice, our wrongdoing. The punishment required for our well-being, en ek wil hier met het raak sien volgend, our well-being fell on him. It fell on Jesus. And by his stripes, by Jesus' stripes, his wounds, we are healed. Jy sien, God het klaar met die straf gedeel. God het klaar sy woede en sy toren uitgegiet. Hy het op sy eie seun uitgegiet. Hy het dit op sy eie seun, Jesus Christus, uitgegiet. Toe hy aan daar die kruis gehang het en stadig gesterf het. Dit was die straf wat ons moes gekry het. Dit was die dood wat vir ons bestem was, maar hy het vir hom gegee. Daarom kan ek nie glo dat God vandag nog op die uitkyk is, of op die aanval is, en met die spreekwoordelike weerdoelstraal in die hand op die wolk sit, en besig is om te kyk waar hy mense kan straf nie. Ek weet wel dat die vyand soos 'n brullende leeu rondloop om te soek wie hy kan verslind. Net iets om oor te dink ook in hierdie tyd. Ook belangrik om te weet, is dat ja, daar kom eendag 'n finale oordeel. Daar gaan 'n finale oordeel eendag wees, waar God dan finaal gaan straf. Alhoewel hy het nie wil doen nie, gaan God genoop wees om dit te moet doen, want die mens kon 'n keuse maak tussen lig en tussen duisternis, om goed te doen of om verkeerd te doen. En daarom gaan dit eendag gebeur. Hierdie stuk, daar reg in die einde, in Openbaring, sê die volgende, ek lees vir Revelation 20:12 in die Amplified, en hy sê, and I saw the dead, the great and the small, standing before the throne, and books were opened. Then another book was opened, which is the book of life, and the dead were judged according to what they had done, as written in the books, that is, everything done while on earth. Hoe vandag vir jou sê, dit wat jy op aarde doen, die besluite wat jy neem, die keuses wat jy maak, gaan eendag in 'n boek voor jou oopgemaak word. En dan gaan die Here met jou 'n gesprek hê oor dit. En dan gaan jy en hy dit uitpraat met mekaar. En dit kom eendag. Maar dit is nie vir nou nie. Vir nou hier op aarde, gee God ons sy genade. Hy gee ons sy liefde. Hy gee ons sy barmhartigheid. Hy gee ons sy groot ontferming, want hy wil hê dat wanneer ons eendag daar staan, dat wanneer hy die boek oopmaak, hy sal sien, sjoe, hierdie kind van my, hierdie ambassadeur, hierdie disipel, hierdie navolger, het wonderlik gedoen in my oë, en het is 'n man en 'n vrou so na my hart. Mag dit my en jou begeerte wees, om eendag wanneer hierdie plaas vind, met 'n goeie, skoon rekord te kan staan, voor die Vader, voor sy troon, en dan, finale terugblik kan gee op wat ons lewens geproduseer het en hoe dit gelyk het as sy navolgers. So, net om te weet in die begin, voordat ons nog oor God se karaktereienskappe praat, is dat dit gaan wel eendag gebeur. Maar vir nou, ek dink nie God is besig om te straf nie. Ek dink hy soek geleenthede om vir mense te wys hoe lief hy vir hulle is, sodat wanneer hierdie dag eendag aanbreek, hulle voor hom kan staan as sy bruid, vlekkeloos, skoon gewas deur die bloed van die lam. Kom ons kyk 'n bietjie na sy karaktereienskappe en ek wil begin volgende keer om vir jou te sê nommer 1. Natuurlik, dit moes nommer 1 wees. God is liefde. God is liefde. Kyk 'n bietjie hierdie skrifgedeelte in 1 Johannes 3 vers 1 waar dit sê, "See what an incredible quality of love the Father has shown to us that we would be permitted to be named and called and counted the children of God." Awesome, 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 awesome. Dit is sy liefde vir ons. Dit is sy liefde wat dit moontlik gemaak het. Dan nog 'n bekende gedeelte is Johannes 3 vers 16. Ons ken dit so goed. Dit sê, "For God so greatly," ek wil sê hierdie vertaling dit, "For God so greatly loved and dearly prized the world that he even gave his one and only begotten son,
so that whoever believes and trusts in Him as Savior shall not perish. En ek wil jou aandag vestig, shall not perish, but have eternal life. Kom aan, dit is sy groot liefde. 'N God van liefde doen dit. 'N God van liefde gee sy alles en hy het dit vir my en jou gedoen. Nog een van God se karaktereienskappe is dat hy getrou en regverdig is. Kyk hierdie gedeelte in Psalm 145 vers 17 waar die volgende sê: The Lord is unwaveringly righteous in all his ways and gracious and kind in all his works. In Klaagliedere 3 vers 22 tot 23 en wie sou kon dink dat 'n skrif soos hierdie in 'n boek soos Klaagliedere geskryf staan, maar dit staan daar. Jy kan dit gaan lees. Dit sê, "It is because of the Lord's loving kindness that we are not consumed, because he is tender, compassions they never fail. They are new every morning. Great and beyond measure is your faithfulness." Jy sien, sy faithfulness kan nie gemeet word nie. Dit is hoe groot dit is. Hy is inderdaad getrou, hy is regverdig en hy is 'n groot en wonderlike God vir elkeen van ons. Dan nommer 3, God is magtig en kragtig. Ek meen 'n God wat die wêreld kon geskaap het, die kosmos kon gemaak het en dit deur 'n woord te spreek, deurdat hy nie eers sy vinger gelig het nie, is 'n magtige en kragtige God. 'n God wat kon praat en lig kom uit sy mond uit teenoor die 300.000 km per sekonde. Ja, dit is 'n magtige en kragtige God en dit is wie hy is. Dis wie hy in sy wese is. Hy is magtig en kragtig. Psalm 24 vers 8 sê die volgende: Who is the King of Glory? The Lord strong and mighty. The Lord mighty in battle. En dan 1 Chronicles 29 vers 11 to 12 sê die volgende: Yours, O Lord, is the greatness and the power and the glory and the victory and the majesty. Kyk hoe gaan dit aan. Dit sê and the glory and the victory and the majesty. Indeed, everything that is in the heavens and on the earth. Yours is the dominion and kingdom, O Lord. And you exalt yourself as head over all. You exalt yourself as head over all. Both riches and honor come from you. And you rule over all. In your hand is power and might. And it is in your hands to make great and to give strength to everyone. Sien jy daardie laaste gedeelte, dit sê, in your hand is power. In God se hand is mag en krag. En dit sê, and it is in your hands to make great and to give strength to everyone. Jy sien, my en jou krag lê in hom. Hy gee dit, dis in sy hand. Hy strek dit uit na jou en hy sê, hier is dit. Wil jy dit graag hê? Dit is myne. En dit is wat hy groot en magtig is. Daar is inderdaad niemand soos hy nie. Dan ook belangrik om te weet, God is soewerein. Dan word hy is oor alles. Hy bedek alles, hy is groter as alles. Sy troon is die hoogste wat daar is. Oor 'n bietjie in Psalm 103 vers 19 sê die volgende: The Lord has established his throne in the heavens. En ek wil hier aandag moet val op daai woordjie established. He has established his throne. Maar word dit is daar gesit met ons klaar, dis einde van die storie. He has established his throne in the heavens and his sovereignty rules over all the universe. Nie net oor die aarde nie, over all the universe, over everything that he has made. He is Lord and God over it all. En dan 2 Chronicles 26 sê, O Lord, God of our fathers, are you not God in heaven? Are you not God in heaven? And do you not rule over all the kingdoms of the nations? Power and might are in your hand. There is no one able to take a stand against you. There is no one able to take a stand against you. Not even a coronavirus can take a stand against you. Amper val ek daar oor my woorde, maar dit sê to take a stand against you. Nothing can take a stand against our God. Hy is groot en hy is wonderlik. Hy is soewerein. Dan nommer 5, God is barmhartig en genadig. Sjoe, ons ken nou die storie van die barmhartige Samaritaan wat so uitbeelding is van die Vader wat Jesus die storie van vertel het. En ons sien dat sy genade so groot is elke dag oor ons. En ek wil graag vir jou hierdie twee gedeeltes voorlees ook. Psalm 103 vers 8 en ek hoop jy maak nog notas. Psalm 103 vers 8 sê die volgende: The Lord is merciful and he is gracious, slow to anger. Sien jy daar? Slow to anger and abounding in compassion and loving kindness.
Psalm 16 verse 5 says, gracious is the Lord and consistently righteous. Not by times, in certain measures. No, he is consistently righteous. Yes, our God is compassionate. Kijk hoe mooi beklemd in het op je einde. Hy sê, yes, our God is compassionate. Soos om te sê, aanvaar het. Dit is so. Dit is net wat het is. He is what he is. He is the great I am. He is compassionate indeed. Dan, nummer 6, God is goed. God is goed. Daar is niemand soos hy nie. Ek wil vir jou graag hierdie gedeelte in Romeine 8:28 voorlees, en ek wil jou iets uitwys hier, want hierdie is 'n skrifgedeelte wat die afgelope tyd baie ook genoem word, en dit sê die volgende, and we know, with great confidence, weer eens, ons het 'n confidence, ons weet dat het so moet wees, we know, with great confidence, that God, who is deeply concerned about us, wil even volgend weet, in hierdie oomblik, God is deeply concerned about us. He is our Father. He will always remain concerned about us. That God, He causes all things to work together as a plan for good. En ek wil vir jou vanoggend sê, besef jy, dat hierdie skrif nie moontlik sou gewees het, dat hierdie God alles, nie net die goeie nie, die slegte ook, alle dinge, He makes all things work for good. Now you can only make something work for good if you are good. If you are not good, you cannot produce good. You cannot produce goodness if you are not full of goodness yourself. En daarom wil ek in volgende besef in die skrifgedeelte, God sê ek is goed, en omdat ek goed is, laat ek slegte en goeie dinge ten goede meewerk vir jou. For wie? For those who God love, to those who are called according to His plan and His purpose. Psalm 36 vers 1 sê ook die volgende, give thanks to the Lord, for He is good, for His loving kindness, His graciousness, His mercy, compassion endures forever. It endures forever and ever. En dan ook baie baie belangrik om te weet, die volgende karaktereienskap van God is dat Hy heilig is. Daar is niemand soos Hy nie, Hy is heilig. Hoor een bykie hierdie gedeelte in 1 Samuel 2 vers 2, het sê, there is no one holy like the Lord. There is no one besides you. There is no rock like our God. Isaiah 6 vers 3 sê die volgende, and one called out to another saying, holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is filled with His glory. Ek leem het vandag weer, the whole earth is filled with the glory of the Lord Most High. Hy is inderdaad heilig. En dan, nummer 8, God vergewe. Dis een van sy karaktereienskappe. Hy is God van vergifnis. En dis waarom hy jou en my aanmoedig, om ook, wanneer en waar ek al ons kan, aanhoudend te bly vergewe. Want hy het ons vergewe. Kyk 'n bietjie hierdie gedeelte in 1 Johannes 1 vers 9, waar het sê, if we freely admit that we have sinned, and we confess our sins. He is faithful, sien ook om sy faithfulness weer hier, and just, He is true to His own nature and His promises, and will forgive our sins, and cleanse us continually from all unrighteousness, our wrongdoing, everything not in conformity with His will and purpose. Ek meen, net daai skrifgedeelte in homself, kan jy hierdie hele week mee omtrent sit, en het uit mekaar uithaal van wie God is en wat hy doen. Maar kyk net hoe sê dit daar, and He will forgive our sins. Dit is deel van sy karakter en wie hy is. En nou op Psalm 103 vers 12, wat die bekende gedeelte sê, for as far as the east is from the west, so far has He removed our transgressions from us. Sjo, wat 'n wonderlike ding om te weet. Nommer 9, God is ons toevlug. In tye soos hierdie, in hierdie desperate tye, in hierdie onseker tye, is God ons enigste toevlug. Hy is ons skuilplek. En ek wil vir jou graag lees, 1 Psalm 46 vers 1, waar het sê, God is our refuge and strength, mighty and impenetrable, a very present and well-proved help in trouble. En ek gaan net weer so vir jou lees, dat jy kan hoor, He is a very present and well-proved help in trouble. Dan bereid ons self oor en oor en oor bewys, dat hy mense help wat in moeilikheid is.
Dit is wat daardie gedeelte sê. He is well proved that he will help those in trouble. He is your refuge. He is your strength. Go to him. Find peace with him. Go and be intimate in his presence. Hy sal jou help, want hy is jou toevlug. Die bekende gedeelte wat so baie die afgelope tyd ook weergegee is, Psalm 91 vers 1 tot 2. He who dwells in the shelter of the Most High will remain secure and rest in the shadow of the Almighty, whose power no enemy can withstand. I will say of the Lord, he is my refuge, he is my fortress, my God in whom I trust, with great confidence and on whom I rely. Dit sê vir jou dat hy jou toevlug is. Jy kan na hom toe gaan. Dit is een van sy karaktereienskappe. Dit is wie hy is. Gaan na hom toe, gaan soek jou toevlug by hom. En dan, God is met ons. Besef jy dat die belofte wat die heel meeste in God se woord voorkom, is die belofte wat sê, ek sal jou nooit verlaat nie, ek is by jou. Sjoe, het is wonderlik om te weet, hoe kan hy soos hierdie, dat hy ons nooit sal verlaat nie, hy is by ons, hy is saam met ons, oral waar ons mag wees, is hy, hy is daar nie, hy is saam met jou, hy is as een ware saam met jou, in geperk, daar waar jy is, maar ook buiten tyd en ruimte, en alhoewel hy saam met jou in geperk is daar waar jy is, is hy nog steeds voluit op die aarde, en oral in die kosmos, hy is oral betrokke, en daarom kan jy weet, dat hy met jou is. Jesaja 41 vers 10 sê, do not fear anything, for I am with you. Do not be afraid, for I am your God. I will strengthen you, be assured, I will help you. I will certainly take hold of you with my righteous right hand, a hand of justice, of power, of victory, of salvation. Kijk net hoe mooi is dit. En dan in Sefanja 3 vers 17 sê dit die volgende, the Lord your God is in your midst. Hoe mooi is dit? The Lord your God is in your midst, a warrior who saves. He will rejoice over you with joy. He will be quiet in his love, making no mention of your past sins. He will rejoice over you with shouts of joy. Wow, dit is net amazing. Ek wil alles net saamvat weer om vir jou te sê. Nummer 1, onthou altyd, God is liefde. God is getrou, hy is regverdig. Hy is magtig, hy is kragtig. Hy is soeverein. God is barmhartig en hy is genadig. Hy is goed, hy is heilig. Hy vergewe, hy is ons toevlug en hy is met ons elkeen. Ek sluit af vir oggend en ek wil graag vir jou dit voorlees wat iemand een keer geskryf het, en het sê die volgende, He is able to heal, dis God, He is able to heal each wounded heart and broken place. He is able to heal each wounded heart and broken place. Kyk weer eens na my prentjie, terwyl jy weer lees waar ons staan, He is able to heal each wounded heart and broken place. En dan het Charles Spurgeon ook die volgende gesê, God is too good to be unkind, and he is too wise to be mistaken. When we cannot trace his hand, we must trust his heart. When we cannot trace his hand, just trust his heart. Dit is wat ek en jy nou moet doen in tye soos hierdie. En dan wil ek graag ook vir jou vertel van daar in Johannes 14 vers 9, en ek het in die begin net so vinnig iets word het gesê, en ek wil graag afsluit met het vir oggend hier, om vir jou te sê, Jesus kom in die gedeelte, en ek het hom as woorde daar aangehaal tot die mate, om te sê, Jesus' woorde was die volgende, as julle my sien, sien julle die Vader. En ek wil vir oggend dit net vir jou so sê, besef jy dat die prentjie van Jesus, wat jy het, en hoe jy hom verstaan, en hoe jy van hom lees, en hoe jy sien hoe hy opgetree het, dit is die prentjie van die Vader. Want Jesus sê, as jylle sien wat ek doen, as jylle my sien, dan sien jylle die Vader. So jou persepsie, wat jy van Jesus het, en dit belangrik, moet jy volgend besef. Die prentjie en die persepsie wat jy van Jesus Christus het, is die prentjie en die perspektief wat jy ook van die Vader het. Want hulle is dieselfde. Die een is nie dat die een iets doen, maar die ander nie doen nie. Hulle is een en dieselfde God. En as die Vader iets gedoen wil hê, dan doen Jesus dit, en die Heilige Gees doen dit ook. En dit is waarom Jesus vir Filippus hierdie woorde sê. Hy sê, hoe lang is ek al by julle? En dan vraag hy my nog steeds of jy die Vader te wys. As jy my sien, het jy die Vader gesien.
So, ek wil net vanoggend weer, dat wanneer jy na Jesus kyk, dan kyk jy na die Vader. En wanneer jy na die Vader kyk, kyk jy na Jesus. En wanneer jy na die Heilige Gees kyk en wat hy vir ons doen, dan kyk jy na Jesus, want dit is sy Gees wat in ons is. So, volgend vir jou om te besef en net weer eens te weet, ons het hier te doen met 'n God wat groot is, wat goed is, wat barmhartig is, wat genadig is, hy is ons toevlug, hy is ons krag, hy is ons sterkte, ons kan aangaan met dit, dat jy volgend net sal weet, hierdie God is nie besig om te straf nie, hy is 'n God van liefde, hy gee om, hy is lief vir ons, ons is sy alles, ons is sy alles. Ek sluit af vir oggend met hierdie om vir jou te sê, ek wil jy moet vandag weet, hy is met jou. Ek wil jy moet weet, hy is by jou. En ek wil jy moet weet, hy is binne in jou. Hy is binne in jou. En mag jy vanoggend net weer tot die besef kom, dat hierdie God groot is, dat hy goed is, dat daar niemand soos hy is nie, en dat hy vir iemand soos jy en vir my baie, baie omgee, en baie, baie lief is. En daarom, nee, soos daar met Job ook, weet jy wat, vyand? Jy kan gaan en jy kan probeer om hom te vernietig, jy kan allemaal rondom hom doodmaak, maar weet jy wat, vir hom mag jy nie aanraak nie, en weet jy wat, ek sal dit toelaat, maar weet net, ek gaan vir hom teruggee, meer as wat hy ooit gehad het, en dis die story van Job, wat jy kan gaan lees, want baie keer vra mense ook, hoe kon God dit toegelaat het, hoe kan God toelaat, dat iemand soos Job, wat so regverdig is, deur soveel swaar kry gegaan het, maar weet jy wat, Job het deur dit geleer, dat daar niemand soos God is nie, Job het deur dit geleer, wat God se karaktereienskappe is. Job het geleer dat God is wie hy sê hy is. En daarom het God hom op die einde meer teruggegee as wat hy gehad het. So mag ons ook in dit vandag bemoediging kry. En ek hoop dat jy bemoedig vandag en optel en dat dit jou krag gee vir hierdie week om verder aan te gaan en staan sterk. Daar waar jy is, bly fokus op die Here. Hy is met jou. Onthou, hy is by jou en hy is binne in jou. Ek hoop dat jy hierdie bijeenkomst volgend geniet het. Ek glo en ek vertrou dat die Heilige Gees met jou gepraat het, daar waar jy hierdie afsonderingstydperk is. Indien jy volgend voel dat jy graag jou hart vir Jesus wil gee, wil ek graag saam met jou bid. Wil jou uitnooi volgend, maar wat jy gehoor het, kom, maak 'n besluit vir hom. Miskien is daar iemand in jou gesin wat volgend regtig aangeraak is, deur die boodskap en deur hierdie bijeenkomst en wat hier gebeur het. Wil jou uitnooi, maak jou lewe oop vir Jesus. Bybel leer ons, dat as ons verklaar met ons mond, as ons bely, dat Jesus Christus die Here is, dat God hom uit die doodheid opgewek het, dan sal ons gered word. Daar is iets wat in jou hart brand oor hierdie afgelope tyd, en miskien was hierdie afsonderingstydperk net vir jou gewees. Kom, maak oop vir die Here volgend. As jy enige versoek het, sal iets is wat in jou op jou hart het, is jy welkom om vir ons te comment, ons sal graag saam met jou bid. Ek sal aan jou dink en vir jou bid, en wanneer ons weer by mekaar kan kom, sal ek graag met jou 'n afspraakje wil maak, en met jou wil gesels, so jy is meer as welkom. Maar vir jou vanoggend wat Jesus Christus wil aanneem, as jou persoonlike saligmaker, jy kan hierdie gebed vanoggend saam met my bid, en dan kan jy weet, dat Jesus Christus hier in jou hart kom woon, en dat hy jou kom skoon maak, dat hy jou kom reinig, en dat jou lewe nou aan hom behoort. So as dit in jou hart brand volgend, en jy voel, jy wil hierdie oorgawe maak, bid volgend hierdie gebed saam met my. So net daar waar jy is, kan jy het saam met my bid. Here Jesus, volgend kom ek na u toe, net soos ek is. Ek besef dat ek myself nie kan red nie. Ek besef dat my godsdienst en my tradities my nie kan red nie. Volgend verklaar ek dat u die enigste weg, waarheid, in die lewe is. En ek vra vanoggend dat u in my hart sal kom woon. Ek bely al my sonde en al my ongeregtigheid. En ek besef dat ek verlore is. Ek het u nodig, Jesus Christus, die Here, om my te kom skoonmaak, my te kom reinig, my van alle ongeregtigheid skoon te was. En ek kom vanoggend na u toe, soos ek is, en ek kom vra, doen dit, Jesus. Dank u dat u my vul met u Heilige Gees, dat u in my kom woon, en dat ek nou die versekering kan hê dat ek u kind is, en dat ek aan die Koninkryk van lig behoort. Ek is
kind van God. Ek dank U daarvoor. En Here, help my ook om iewers te by 'n geloofsgemeenskap betrokke te raak, in te skakel, deel te vorm van iets groter as myself, sodat ek kan leer, sodat ek opgebou en verkoop kan word en sodat ek hierdie pad saam met U en ander medegelowiges kan stap. Dankie daarvoor in U kosbare naam. Dankie Jesus Christus. Amen. Wil jou baie geluk wens, want in hierdie oomblik het jy wedergeboorte beleef en jou lewe behoort nou aan Jesus Christus. En ek wil jou aanmoedig, soos wat jy ook nou gebid het met my, kom en kom skakel in, kom wees deel van 'n geloofsgemeenskap. Kom wees deel van 'n groep mense wat saam die naam van die Here groot maak, saam leer, saam journey. Daar is vir mekaar. Dit is 'n nuwe testamentiese konsep en Jesus verwag van ons om saam te wees as gelowiges en iewerste in te skakel by 'n gemeente en so ook verder te groei in ons Christendom. So ek moedig jou aan om dit te doen. As jy naby Oudtshoorn is of in Oudtshoorn woonagtig is, nooi ek jou en as jy welkom om hier by Klein Karoo gemeente betrokke te raak en in te skakel. Ons sal die pad verder met jou stap. Baie baie dankie. En mag die Here elkeen van julle ryklik seën. Onthou om hierdie video te share met mense. Share gerus hierdie byeenkomste wyd en suid sodat mense die blye boodskap nog steeds in 'n tyd soos hierdie kan hoor. Die Here seën elkeen van julle en mag dit met julle elkeen goed gaan.